Ach nee, man, vor mir sind die eh schon nicht. Ja, so, hier lag skuins oor. Lag skuins. Nee, hierdie is die ultimate machine. Ja, yeah, it's amazing die technologie en daai goed, hè? Ja, as dit jong is. Ja, baie frustrasie. Angry and very angry. Maar dis jy altyd daai goed het was op sevens. Ja. Okay, hier kom hulle, hier kom hulle. Wat daai WRF? Daai die 450. Baie baie lekker bike daai. Ek het 2 gehad vir omtrent 6 maande, baie baie lekker. Sê my, wat is die... Wat is die ouse naam nou weer? Ken die XO? Wat was jou issue daar? Dit is styl. Ja. Okay.
stop in your... Thanks, man. Ek dink hy draai net om.